'n getroue getuie is bekwaam. Okay, nou hierdie is dalk die moeilikste ene, want die ander drie maak sin. Stem julle saam? Die ander drie is eintlik voor die hand liggend. Ons weet dit, is nodig om weer gesê te word, maar bekwaam, kom ons praat 'n bietjie oor daai. Paulus skryf in die Filippense en hy sê in Filippense 2 vers 13, dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Met ander woorde, die Here roep ons, maar deur sy gees en deur sy woord rus hy ons ook toe. Maar daar's ook 'n menslike element. Weet, die Here rus ons toe, maar ek moet getrou wees en ek moet aanmeld. So ek moet ook aanmeld om myself te bekwaam om hierdie werk te doen. So, die vers waarop ek wil stilstaan is eintlik Efesiërs 6 vers 14. Wat Paulus skryf en hy sê, bly dan op julle pos, julle raai wat daai woord? Toegerus met die waarheid. Toegerus met die waarheid. Nou, ek wil net gou vir julle eers ietsie wys. Okay, maar ek kan dit nog nie doen nie, so ek gaan net eers dit so uittrek om tyd te koop. Okay. So, in Efesiërs 6, dis die hele gedeelte, net vir julle sê dat julle weet waar ek vandaan kom. Daai Efesiërs 6 vers 14 is die einde van 'n perikoop, wat gaan oor die wapenrusting. So, Paulus skryf die hele stuk oor die wapenrusting, en dan kom hy uit, bly dan op julle pos toegerus met die waarheid. Wel, in daai hele stuk daar, is julle by. So, wat Paulus in daai gedeelte doen is, hy gebruik die Romeinse soldaat, iets wat hulle geken het, die Efesiërs, en hy trek parallelle na ons as kinders van die Here toe, dat ons moet ons wapenstryd opneem, ons moet die swaard opneem, ons moet ons bors, harnas, ons moet ons helm, ons moet ons, en alles, okay? Jy moet En dan klink het in die begin, vers 10 en 11 en 12, nee, maar ons moet die duivel die stryd aan sê. En nou kry ons hierdie Christen warriors, wat hier in die straat te loop, en hulle salf elke stopstraat en elke brug, en hulle bid die duivel weg, maar dis nie wat die verse sê nie. Hoe sê ons die duivel die stryd aan, volgens die verse? Wie weet? Ons moet die wat doen? Ons moet die skoene van bereidheid aantrek om wat te doen. Ok, so hoorie, wil jy die duivel op sy neus slaan? Gaan dra die evangelie daar buite uit. Dis hoe ons dit doen. Hoorie, jy kan al die bottels wat spar het, olyfolie, al die stopstrate en brug gaan saap. Hy gaan die duivel nie keer nie. Beloof jy dit nou. Ok? Maar as jy moeilikheid wil maak, gaan wees 'n getuie daar buite. Want dit is eintlik waar ons stryd lê. En die probleem wat ons baie keer het is, ons het nie ons skoene van bereidheid aan nie. Ons het nie ons skoene van bereidheid aan nie. Ons loop kaalvoet in die dubbeltjies. O, dit is so seer. O, hier, ek wil nie eintlik gaan nie, dit is nie lekker nie. Wie van julle is ook so? Trek jou skoene aan. Ouens, ons het nodig, hierdie wêreld het nodig, dat iemand moet bereid wees om te gaan. As ons nie gaan gaan nie, wie gaan gaan? Efesiërs 6 vers 14 sê, bly dan op julle pos toegerus met die waarheid. En hierdie is die waarheid wat ons uitdra. Ons moet onsself laat toerus. Kan ek 'n ander illustrasie gee? Wie van julle weet nie hoe om 'n prop te vervang nie? Steek gou 'n 3-punt prop. Wie van julle weet nie? Ek gaan jou nie oordeel nie, okay? Ek hoor nou die dag van 'n ou wat sê, luister, ek ken manne wat dit kan doen, ek doen dit nie. Okay, so hier's 'n paar van julle. Sien, kan ek julle geheim vertel? Dis maklik genoeg dat enige iemand dit kan doen. Dis maklik genoeg dat enige iemand dit kan doen. As jy dit nie kan doen nie, is dit net omdat jy nog nie geleer het om dit te doen nie. As jy gaan leer, en regtig, dis 'n 15 minute taak om te leer, dan gaan jy weet hoe om dit te doen. En jy sal dit goed kan doen na die derde, vierde, vyfde keer. En net so is dit ook waarvan die evangelisasie en om met mense te praat. Nou, luister, as jy net die druk van jouself kan afhaal, dis nie jou werk om iemand te red. Okay? Sê vir die ou langs, dis nie jou werk om iemand te red nie. En as hy in die slaapplek langs jou, dan kom so 'n bietjie en sê, is nie jou werk om iemand te red nie. Okay, dis nie jou werk nie, maar is ons werk om onsself te bekwaam om te vertel. En dis waar hierdie week